Hartlike goeiemôre. Baie bly om weer saam met julle te kan wees. Voorreg om bietjie tyd te spandeer saam met julle. Jammer dis op 'n afstand, maar is beter as om glad nie niks met mekaar te sê nie. Eerstens wil ek vir die moeders, al die moeders baie geluk sê met Moedersdag, gelukkige Moedersdag. Ons dis 'n ander jaar hierdie jaar. Kinders kan nie hier wees nie, ons kan nie met die kinders wees nie, maar ons kan ten minste met hulle korrespondeer. Maar van ons kant af, my Marie se kant af, wil ons al die moeders sê baie geluk en baie dankie wat julle in die gemeenskap doen en vir die gemeenskap beteken. Ons weet dat die moeders is kosbaar en waardevol en ons kan nie sonder moeders 'n familie bou nie. Ons kan ook nie sonder moeders 'n gemeenskap bou nie. Ons het julle absoluut so nodig, julle wysheid, julle insig en al die mooi dinge wat julle in ons lewens doen. So baie baie geluk en 'n geseënde Moedersdag. Gebed en voor ons begin. Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om 'n paar minute aan die woord te spandeer. U woord is lewendig en kragtig en skerper as 'n tweesnydende swaard. U woord is by magte om ons lewens totaal te verander. En daarom bid ons vanmôre dat hierdie woord sal ingang vind in elkeen wat dit hoor se gees, Here. So ons hierdeur sal groei en veel vrug sal dra in die koninkryk en vir u 'n pres kan kap in hierdie mekaar wêreld. Ons dankie vir u woord. Seën dit in ons harte is my gebed in Jesus se naam. Amen. Ek het so 'n paar weke terug het met jou gepraat oor die begenadigde
En dit is so belangrik dat jy vir jouself sal sê, I am highly favored. I am highly favored. Ek is 'n beminde van die Here. Ek is geliefd. En jy moet geliefd voel ook, want jy is 'n geliefde in die oog van die Here. Verlede week het ek met jou gepraat oor God se krag binne jou, nie jou krag nie. Nie jou vleeslike krag nie, nie jou mental krag nie, maar dis God se krag in jou weergebore gees wat alles in jou lewe tot stand bring. En ons grootste uitdaging as kind van die Here is om uit ons gees uit te gaan haal wat die Here klaar daar belê het by weergeboorte, te gaan haal en dit in ons sielsdimensie kom vestig en dan ons liggaam daarvolgens sal laat optree en reageer. Dis God se krag in jou weergebore gees en ek en jy moet daaruit put, want dis al ons deur hierdie moeilike tyd gaan kom. Vandag wil ek met jou praat oor genade en geloof. Dit is so belangrik dat ek en jy sal besef dat die oomblik toe Jesus Christus ons verlos het, toe ons hom aangeneem het as verlosser en saligmaker, daai oomblik het hy ons lewendig gemaak. Daai oomblik het die dood wat in Adam en Eva se lewe ingekom het by die sondeval is gekanselleer deur die wedergeboorte. En ek wil dit nou vir jou wys en ek gaan 'n paar skrifte vir jou lees en ek wil dit jy moet dit verstaan dat jy is nie meer dood nie. Jy is nie meer wat jy was nie. Die oomblik as jy Jesus Christus aangeneem het, word jy 'n nuwe skepsel. Efesiërs 2 vers 1 en 2 is so belangrik en ons gaan vandag verder aan met Efesiërs. Ek wil hê jy moet my volg. Dit is so 'n kosbare boek vir die kinders van die Here geskrywe en alles in die verlede tyd, goed wat gebeur het en ek wil hê jy moet so sien. Efesiërs 2 vers 1 sê, en luister mooi, hy praat van die verlede tyd, en julle het hy lewend gemaak, wat dood was, deur die misdade en die sondes, waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wêreld. Hoor jy, hoe skryf Paulus in die verlede tyd, hy praat van, vanuit 'n perspektief van 'n afgehandelde werk. Hy sê nie as jy dit doen en as jy dat doen, dan sal jy lewendig gemaak word nie. Vir Paulus is dit afgehandelde saak. God het 2000 jaar terug in Christus, het hy die wêreld met homself versoen. En dit is klaar gedoen, dit is 'n afgehandelde werk. Ek en jy kan niks doen om daartoe by te dra nie. Dit is klaar gedoen, 'n afgehandelde werk. Nou, jy kan dit dalk nie nou in jou uiterlike sien of in jou sielsdimensie ervaar nie. Maar in jou gees is jy so nuut as wat jy ooit sal wees. Jy kan nie nuuter word in jou gees nie. Jou weergebore gees is gelyk aan Jesus Christus. Ons het laas keer ook gesê, as he is, so are we in this world. Nie in die wêreld wat kom nie. In hierdie wêreld, so is ons. Nie my vlees nie, nie my siel nie, maar my gees. Weergeboorte, compleet, volmaak, voltooi. Niks kan meer aan my gees gedoen word nie. Ek is 'n nuwe skepsel in Christus Jesus. Jy het nou God se opwekkingskrag, het ons verlede week ook gesê, binne in jou weergebore gees, ten spyte van wat jy met jou liggaam voel of met jou siel ervaar. Jy sien, jou gees is heeltemal vernuwe en ek wil hê dat jy moet verstaan dat jy is heeltemal nuut gemaak, lewendig gemaak. Deur geloof kan jy nou daardie krag trek vanuit jou gees na jou siel toe en dit deurwerk na jou liggaam toe. Jy sien, want die Bybel sê ons uit die oorvloed van die hart spreek die mond. En jy moet dit eers in jou, jy ontvang dit in jou gees, jy verstaan dit met jou verstand en jy spreek dit met jou mond en jy proklameer dit met jou mond, dit wat God vir jou kom doen het. Ons kry baie keer gevalle wanneer mense een of iets ander ding met hulle gebeur wat negatief is, dan spreek hulle die negatief, hulle praat van my siekte, my dit en my dat, en die dokter het nou so en so gesê, of hierdie verslag wat gekom het is so negatief, en die feite van dit is nou so en so, en die mense programmeer hierdie feite en negatiewe dinge, en hulle staan daarby stil, terwyl ek en jy, wat nuwe skepsels is, nuwe mense is, weergebore is, nuut gemaak is, nie so behoort te praat nie. Ons moenie dood spreek jy die feite te beaam of erkenning te gee aan die simptome nie. Ek sal sê dat 'n kind van die Here moet eerder iets sê soos, Vader, ek dank U dat ek die opstandingslewe van Christus in my weergebore gees het. Al is die feite teen my, trek ek van U lewe wat in my gees is uit en ek proklameer dat ek reeds die oorwinning het.
En dan kan ek sê ek beveel krankheid om my liggaam te verlaat en genesing om te manifesteer in Jesus se naam. Ek beveel omstandighede om te verander sodat my finansies kan verbeter in Jesus se naam. Ek het daai autoriteit en gesag by die Here gekry. Ek het sy opwekkingskrag in my gees en ek het die mag en autoriteit om te proklameer. Die Bybel sê let the blind say I can see, let the weak say I am strong, let the poor say I am rich. Hoekom sê ek dit? Ek proklameer die waarheid, nie die feite nie. Ek staan nie by die feite nie. Ek fokus op die waarheid van God se woord. Dit is die regte gesindheid wat ek en jy behoort te hê. Daar's so 'n mooi gedeelte in die Bybel in Romeine 6 wat ek so lief vir is en ek in die gemeente weet ek het dit al soveel keer gelees en gekwoteer en ek wil dit weer noem want ek wil hê jy moet verstaan dat jy lewendig gemaak is die oomblik toe jy Jesus Christus aangeneem het. Jy is nie meer wat jy was nie. Jy is nie meer 'n sondaar nie. Jy is 'n nuwe mens, 'n nuwe skepsel. Romeine 6 vers 1 sê, wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, daar's dit weer die verlede tyd hoor jy. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Of weet julle nie dat almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is te saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dood uit opgewek het deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Hoor vers 5. Want as ons met hom saamgegroei het deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit tog ook wees deur die van sy opstanding. Vers 6. Aangesien ons dit weet, jy moet dit weet, dat ons ou mens saamgekruisig is. Nou waarvan praat hy? Hy sê die ou mens. Hy praat van jou ou natuur, jou sondige natuur. Dit wat jy by Adam geërf het, die ou mens, is saam met hom gekruisig. Aangesien ons weet dat die ou mens saam gekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer die sonde sal dien nie. Sien jy? Jy 'n kind van weergebore kind van die Here wil nie sonde doen nie. 'n Weergebore kind van die Here gaan alles in sy vermoë doen om Christus te behaag en in oorwinning te lewe. Vers 7 sê want hy wat gesterf het is regverdig van die sonde. Vers 8. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe, omdat ons weet dat Christus nadat hy opgewek is uit die dood uit nie meer sterwe nie. Die dood heers nie meer oor hom nie. So belangrik dat jy sal besef, daar het iets in jou gees gebeur die oomblik toe jy gesê het, Here, ek wil my sonde bely, ek neem U aan as my verlosser en saligmaker, kom woon in my gees. Toe kom die Heilige Gees, hy kom kuier nie by jou nie, hy kom woon by jou. Hy ontskep jou gees heeltemal van vooraf en jy word lewendig deur sy gees wat in jou woon. Wanneer jy regtig verstaan dat jy lewendig gemaak is, dan breek dit die mag van sonde wat sonde oor jou gehad het en jy kan nou volkome in oorwinning lewe. Ek sê lees gou weer vers 1 en 2 want ek wil stil staan by vers 2. Vers 1 sê en julle het hy lewend gemaak wat dood was deur die misdade en die sonde waarin julle van tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk. Wanneer jy dit verstaan en erken dat Christus dit alreeds gedoen het, dat jy alreeds die opstandingslewe ontvang het, dat jy net soos Jesus in jou gees is, dan is oorwinning 'n onafwendbare byproduk. Jy gaan nie swoeg om te oorwin nie. Dit gebeur van selfsprekend, omdat jy weet. Onthou wat ek gesê het die ander dag, die kennis sal kry van wat hy vir ons gedoen het. Paulus se gebed vir my en vir jou, dat ons sal verstaan wat hy alreeds vir ons gedoen het. En nou lewe ons soos oorwinnaars, nie om te oorwin nie. Ons lewe soos oorwinnaars in Christus Jesus, want hy het daar vir ons oorwin. Filemon 1 vers 6 sê, dat die gemeenskap van jou geloof kragtig mag word. Met ander woorde, dat die gemeenskap van jou geloof begin te werk deur die kennis van alles wat goed in julle is tot eer van Christus Jesus. Jy moet die kennis ontwikkel van al die goeie dinge wat hier binne in jou gees is, nie in jou vlees nie. Die Bybel sê hier woon niks goeds in hierdie vlees nie. Hy wil nie die Here dien nie, hy wil net lekker eet, lekker slaap en ander goeders doen. Hy wil nie die Here dien, maar in jou gees is daar 'n hinkering na God, want daar is jy soos hy. Jou geloof werk en jy begin sien
hoe die oorwinning manifesteer. Fisiese oorwinning, finansiële oorwinning, emosionele oorwinning en so voort. Soos wat jy erkenning gee aan elke goeie ding wat in jou is in Christus. So belangrik dat jy sal verstaan, jy is nie net lewendig gemaak, maar jy is gemaak soos hy, jou gees is soos hy. Jy het alles wat jy nodig het klaar binne in jou gees. Die waarheid is dat jy het 'n nuwe natuur ontvang. Ek wil nou net vir jou wys uit die woord uit dat jou ou natuur lewe nie meer as jy 'n weergebore kind van die Here is nie. Jy het nog ou gedagtepatrone en ou gewoontes wat nog kan nuwe, maar jou ou natuur het gesterwe saam met Christus. Ons het nou gelees in Romeine 6, saam met hom gesterwe aan die kruis van Golgotha. Efesiërs 2 vers 3 sê: onder wie ons almal ook vroeër gewandel het in die begeerlikheid van die vlees, toe ons die wil van die vlees en die sinne gedoen het. En ons was van nature, jou natuur, kinders van die toring, net so soos al die ander. Ons was van nature kinders van die toring gewees, voor ons weergeboorte. Maar alles het verander, die oomblik toe ek weergebore is. Hoor jy wat, hy skryf het weer hierso in die verlede tyd, van tevore gewandel het, wat ons gedoen het, en wat ons was, nature van die kinders. Maar nou het jy 'n nuwe gees ontvang en is jy 'n nuwe mens. As jy nog steeds dink dat jy 'n ou natuur het omdat jy nog steeds sekere dinge doen wat verkeerd is, of sekere verkeerde gedagtes het, is dit omdat jy nog nie Efesiërs 2 vers 1 verstaan nie, jy nog nie begryp wat Christus vir jou kom doen het nie. Die rede hoekom jy nog in sekere gewoontepatrone is, 'n sekere sondige patrone is na jou weergeboorte is omdat jy nie op jou gedagtes vernuwe het om gelykvormig aan God se woord te word nie. Ek wil hê jy moet verstaan vandag en jy moet dit vir jouself sê: ek is 'n nuwe skepping. Ek is 'n nuwe skepping, want jy is 'n nuwe skepping. Jou nuwe natuur, jou weergebore gees is geskape in ware geregtigheid en heiligheid. Dit staan in Efesiërs 4 vers 24. As jy dit saam met my lees, en julle met die nuwe mens moet bekleed. Sien jy, dit is iets wat jy moet aanneem, soos wat jy die ou mens moet neerlê. Die ou gewoontepatrone, gedagtepatrone, ou gewoontes moet neerlê. So bekleed jy jou met die nuwe mens. Hoe bekleed ek my met die nuwe mens? Deur gelykvormig te word aan God se woord. God se woord in my lewe toe te pas en te begin implementeer. Efesiërs 4 vers 24 sê: julle moet julle met julle nuwe mens bekleë wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Jou weergebore gees is geskep in geregtigheid en heiligheid. Hy's kompleet en perfek. Soos wat God se woord jou verstand begin transformeer, sal jy al hoe minder daai ou sondige begeertes ervaar en meer van jou nuwe natuur, jou nuwe mens begin bewus raak en nuwe vermoë wat jy het en 'n nuwe krag wat jy het. Maar jy moet toelaat dat God se woord jou gedagtes transformeer. Daarom sê die Bybel Romeine 12 vers 2, moenie aan die wêreld gelykvormig word nie, maar word verander deur die vernuwing, die transformasie van jou gemoed. Word verander deur die vernuwing van jou gedagtes. Word verander. Jy moet dit doen. Jy moet jou bekleë met hierdie nuwe mens. Jy moet dit vat, dit wat joune is. Vers 4 van hoofstuk 2 in Efesiërs sê: maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde, waarmee hy ons liefgehad het, toe ons nog dood was deur die misdade, lewendig gemaak, saam met Christus uit die doodheid opgewek, saam met Christus opgeneem. Hy sê, lewend gemaak saam met Christus, want uit genade is julle gered, en saam opgewek, en saam laat sit in die hemele, in Christus Jesus. Ek wil hê dat jy moet sien wat sê die Bybel hier. Jy is deur genade is jy gered. Jy is al klaar in 'n verhouding met God die oomblik wanneer jy Jesus Christus aanneem as verlosser en saligmaker. Jy's klaar uit die dood uit opgewek en jy's klaar in Christus in hemelse plekke. Is 'n afgehandelde werk. Dis 'n geskenk wat jy moet lambano, wat jy moet vat, 'n geskenk wat jy moet jou eie maak, 'n geskenk wat jy vir jouself moet toeëien. Dis vir jou gegee, vir elke mens gegee, vir my gegee, maar jy moet dit vat. OK? Want die Bybel sê uit genade is jy gered deur die geloof. Efesiërs 2:7 het ek nou gelees, sodat hy
in die eeuwe wat kom, kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade en goedertierendheid oor ons in Jesus Christus. Vers 8, want uit genade is julle gered, deur die geloof. Dit is nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van God. Nie uit werke nie, sodat niemand mag roem nie. Ek wil hê dat jy moet vanaand verstaan, dat die genade werk wat Christus kom doen het, was 'n geskenk wat God aan my en jou gegee het. En wat doen mens met 'n geskenk? Jy ontvang dit, en dan sê jy dankie. En dan word daai geskenk joune, dit word jou eiendom. Nou wil ek hê dat jy moet verstaan, mens kry soveel faksies in die Christelike geloof, daar's mense wat glo in die geloof, hulle is faith people, hulle glo net in geloof, en dan sê ander wat sê net genade. Nou wil ek vandag vir jou sê, genade sonder geloof kan jou nie red nie. En geloof sonder genade kan jou nie red nie. Daar moet 'n balans wees, 'n Bybelse balans in dit wat jy van die Here ontvang. Want Bybelse geloof glo altyd in Christus Jesus. En eien net dit toe, wend dit in sy eie lewe aan wat God alreeds deur genade voorsien het. Ek sê dit weer. Bybels geloof, glo altyd in Christus en kan net dit ontvang wat God alreeds deur genade voorsien het. Wanneer jy dit verstaan, dan komplementeer geloof en genade mekaar. Daar is 'n balans van geloof en daar moet 'n balans van geloof en genade in elke kind van God se lewe wees. Dis soos sout. Sout bestaan uit natrium en kloor. En al twee is op hulle eie baie giftig. As jy baie natrium inneem, kan jy daarvan doodgaan. As jy baie kloor inneem, kan jy daarvan doodgaan. Maar die regte hoeveelheid natrium en kloor saam is iets waar sonder ek en jy nie kan klaarkom nie. Ons moet sout hê. So net soos dit, wanneer jy net dink dat jy met jou werke, met jou geloof, met jou kragtige geloof, jou werke, kan jy die Here beïndruk en kan jy God forceer om dinge vir jou te doen. Vergeet daarvan, dit gaan nie werk nie. Dit kan jy nie red nie. Jy kan net met jou geloof bereik wat God deur genade reeds voorsien het. Dis so interessant om te verstaan dat genade het baie fasette. Dit vat beide geloof en genade om gered te word en nie net die een of net die ander een nie. 1 Petrus 4 vers 10 sê, namate elke een 'n genadegawe ontvang het, moet julle mekaar daarmee dien soos goeie bedienaars van die veelvuldige genade van God. Genade kwalifiseer iemand so as onverdiende guns. Genade kan ook beteken, dit is God se vermoë wat in my werk om te doen wat ek nie kan doen nie. Aan 'n kwalifikasie of 'n definisie van genade. Genade is iets wat God vir jou doen, onafhanklik van wie jy is en wat jy is. Genade is konstant. God bewys sy genade aan die totale mensdom, aan elke mens op aarde, het God genade betoon, dieselfde hoeveelheid genade. God se genade was beskikbaar vir Adolf Hitler. As Adolf Hitler voor sy sterfte van God se genade gebruik gemaak het, dan sy nie hemel. Want God se genade is uitgestort vir ons allemaal. Maar jy moet in geloof deur Jesus Christus kan jy genade ontvang. Titus 2 van vers 11 is 'n baie, baie belangrike skrif wat jy moet verstaan. Vooral vir die mense wat sê dat die mense wat genade preek genade sodat hulle kan doen wat hulle wil. Dis nie die waarheid nie. Titus 2 vers 11 sê baie duidelik, die reddende genade van God het aan alle mense verskyn en leer ons om ons te weerhou van hierdie wêreld. So, maar wat ek wil beklemtoon is die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Alle mense, daar's niemand op hierdie aarde aan wie God nie genade, genoeg genade betoon om gered te word nie. Nou wil ek hê dat jy moet verstaan dat genade behels alles wat Jesus Christus in sy versoeningswerk gedoen het. En as jy mooi gaan naslaan in die Bybel sal jy sien dat hierdie woordjie wat daar gebruik word is nie net om gered te word van jou sonde nie. Hierdie totale pakket wat Christus vir my en vir jou bied na verlossing is 'n pakket van genesing, voorsiening van alles wat jy ooit nodig mag hê.
in jou geestelike lewe. Dit is joune. Maar jy kan dit net ontvang as jy dit in geloof lambano. Jy kan God se genade net ontvang as jy geloof daarop in geloof daarop reageer. Wanneer jy God se genade ontvang en dit meng met jou geloof, dan word sy krag vrygestel en word verlossing 'n realiteit in jou lewe. 'N Eenvoudige voorbeeld, 'n sondaar kom tot onder die oortuiging dat God hom genadig is. Hy hoor die evangelie, hy glo dit. Met geloof neem hy Jesus Christus aan in sy lewe en sy geloof en God se genade word kom by mekaar dit meng en hy word gered. Dis hoe ek en jy gered is. Ons het geglo en Jesus het gegee. God het gegee en toe word ons gered. Dit werk alles in jou lewe wat jy ooit van God af gaan ontvang, gaan so werk. God het gegee, ek het geglo en ek ontvang dit en ek sê dankie Here. Of het is genesing is, of het finansiële voorregte is, wat het ook al mag wees. Geloof is nie iets wat jy doen om God te forceer om iets vir jou terug te doen nie. Baie keer wanneer ons na die mense luister wat so op so preek oor prosperity en dan kom hulle met baie snaakse goed uit. As jy dit doen, as jy nou telefoon toe gaan en jy bel en jy doen dit en dit en dit, dan gaan die Here vir jou dit en dit en dit doen. Jy kan God nie forceer met jou geloof om enigiets te doen nie. Jy kan net deur geloof ontvang wat hy deur sy genade reeds aan jou gegee het. Geloof kan net dit toeëien wat God alreeds gegee het. Ware geloof ontvang net. Dit lambano, dit strek uit en dit neem in ontvangs wat God alreeds gedoen het. Hoor mooi en ek sluit af hiermee. Alles wat jy ooit in jou geestelike lewe uit die hand van die Here gaan ontvang, is dit wat hy alreeds deur sy genade vir jou gegee het. Jy vat nou dit in geloof, sit jou geloof by dit en jy sê dankie Vader vir dit wat U alreeds vir my deur genade voorsien het. Ek strek nou my hande uit in geloof en ek maak dit my eie. Alles wat hy vir jou ooit kon doen, dit het hy reeds in jou gees gedoen. Ek en jy moet leer om uit ons gees uit God se genade werk te ontvang en toe te pas in ons lewens. Ek wil vir jou 'n gebed doen vir hierdie week wat voorlê. Met al die uitdagings wat ons in die gesig staar, dat jy sal verstaan dat jy is high favorite, jy is God se favorite, dat jy God se krag in jou het, dat hy reeds sy genade aan jou gegee het. Jy moet net in geloof jou hand uitsteek en sê, Here, ek dank U nou dat U my kinders gered het. Reeds gered. Ek dank U Here dat U reeds vir my voorsien het. Ek dank U Here dat U my reeds genees het. Ek ontvang nou genesing. Ek proklameer met my mond. Ek is genees en ek is gesond deur die wonde en die bloed van Jesus Christus. Ek maak dit my eie. Bid saam met my Vader. Baie baie dankie vir die groot werk van U veelvoudige genade wat U vir ons gedoen het en wat U vir ons gegee het wat ons kan ontvang in Jesus se naam. Dankie vir die groot werk, Here. Dankie vir alles wat U vir ons gedoen het. Dankie vir alles wat U ons mee geseën het. Dankie dat U ons voorspoedig maak, Here, in hierdie moeilike tyd. Dankie dat ons kan opkyk en weet ons Verlosser lewe. U is in beheer en op die troon. En ons is saam met Christus verborge. Ons is saam met Christus sit ons aan hemelse plekke. Ons dank U vir U guns, U goedheid en U genade. Ek bid vir elkeen waar ons gaan. Waar ons beweeg, Here, ons sal aangename gees sal versprei, dat ons die shalom van die Here ons eiendom sal maak. En daarop sal reageer en dit sal proklameer, want U is koning. Ons dank U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Ek wens jou 'n week toe van shalom. Laat skyn jou lig, wees positief. Ek weet die vyand is besig om 'n ding by mekaar te sit in die buitewereld, maar hy kan maak wat hy wil. Die koning is op die troon, die Here is in beheer, en jy is 'n wenner, want jy is sy geliefde, jy is sy begenadigde. Seën vir jou, shalom. The church is not empty, we've just been deployed. Soos ons gaan en die groot opdrag van die Here in ons samelewing bewerkstellig, mag ons ook as 'n gemeente voortgaan om ons tiendes en ons offerandes te gee as lof aan die Here. Ons dien 'n goeie God. Hy is ons rots, hy is ons bergvesting. Hy is die een op wie ons kan vertrou. Hy dra ons deur
elke situasie, elke omstandigheid, trauma, wat ook al. Vandag verklaar ons net, ons God is goed. You're never gonna let you, you're never gonna let you.